Weet julle wat het ek besef? Nee, ek het besef dat om enige iets te probeer in die lewe is tough, dis hard, dis swaar. Maar onthou dit: if you fail, never give up. Omrede van hoekom ek sê hulle moenie opgee nie. Want failure beteken die volgende: First attempt in learning. En as hy gevoel het dit is nou die einde, dis dit, sy's klaar met dit. Sy gaan nie verder nie, want dinge wil net nie volgens plan loop nie. Het sy geweet end staan vir dit. Effort never dies. So effort never dies. So gaan nog aan, probeer nog een keer. As jy 99 keer iets probeer het en dit het gefail, die 100ste keer, ek beloof vir julle, jy gaan verbaas wees. En dan, if you get no as an answer, remember, onthou vir wat no staan. As iemand vir jou gesê het nee, jy kan nie, of nee, nie nou nie, onthou dit. En O staan vir next opportunity. Ja. So dis hoekom ons nie kan fail, ons kan nie opgee nie en ons vat nie nee vir 'n antwoord nie. Hoor die. If you don't go after what you want, you never have it. If you don't ask, the answer will always be no. If you don't step forward, you will be always op dieselfde plek as jy nie gaan beweeg nie. Mense, as jy nie, dis soos 'n babietjie. Dis soos 'n babietjie. Jy kan mos nie begin opstaan en dan loop jy nie. So jy gaan eers lê, dan gaan jy kruip en dan gaan jy een trekkie na die ander een gee. So, moet net nie opgee nie, beweeg net aan. Maak nie saak links of regs nie, beweeg net aan. En eendag het 'n ou man vir my die volgende woorde gesê: "Enige iets wat jy wil doen, just do it. One day at a time." Glo my.